Yeah. Are you ready for me? Hey, yo, I'm CEC. Hey, yo, are you ready for me? I'm CEC. Hey, I don't see like you guys. I don't see like you guys, but I'm connected with the Holy Spirit. Cause everything I do is different. The way I walk and talk is different though. I look in the way of the Spirit, bro. My spiritual eyes got lasers, bro. We shooting down demons in the spirit, bro. Ba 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 ba. Now you know. Ba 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 ba. There they go. Ba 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 ba. With the Holy Ghost fire. Ba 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 ba. With the Holy Ghost fire. Yep. My father is a man of the mountain. All the sons and daughters, we are drinking from that fountain. Now, my mother is a woman of prayer, born an intercessor, mighty chain breaker. This is for the sons and daughters. This is for the sons and daughters. This is for the sons and daughters. Welcome, welcome. Mic testing 1 2 1 2. Langlas op de mic. Aangename kennis. Ek is A.I. van die kerk. A.I. van die kerk. Another body slain in the street, and we've been needing change, needing peace. We dying, we can't take it no further. Heard the angels crying, they scream murder, murder. Heard the angels crying, they scream murder, murder. Oh, you hear them angels crying. Kijk nu naar die moorders, wil nie op jou nie. Ons government probeer, maar niks verander nie. Verkrachtings in Christus nie weer diezelfde nie. Luister na wat ek praat en nie die melodie. Want alles in ons land is ook nie diezelfde nie. COVID is ook hier, wonder wat maak hy hier? Kerke dier mekaar, sê my nou wat is die? Waar is die? My kop begin ras en ek verstaan my nie. Ja, alles dier mekaar en ek verstaan my nie. My kop begin ras en het pla jou ook nie. Geestelik gebeur dinge, maar ons sien het nie. Ek hoor een stem van die engel, jylle hoor dit nie. Die engele, heel man, niks verander nie. Die profeet van God profeteer. Die valse profete word meer. Wat die skape van God molesteer. Dit maak my seer. Dit maak my seer. Another body slain in the street, and we've been needing change, needing peace. We dying, we can't take it no further. Heard the angels crying, they scream murder, murder. Heard the angels crying, they scream murder, murder. Oh, you hear them angels crying. Ja, ek is nou tot daar waar ek voel ek kan nie meer nie. Sam stap nie, en ek weet die gaan nie keer nie. Ek gaan my los dat ek my kop gaan stamp, zodat ek ook kan voel dat ek kan nie weer nie. Want die lewe is een les, maar ons wil nie leer nie. Ek weet as mense, maak ons toch ook foute. Nou oral ons die foute, dit verander nou aan sonde. En dit maak koop ooggestekte wonde. So my vader, my gebed is dat u my moet red. Dat u my moet red. Gebruik my as die instrument, liewe Jesus, maak my die student. Want nie is ook die enigste ene waarop ek depend. My gebed is dat almal moet repent. Ons almal moet belei en laat staan en verstaan dat daar is nie weer tyd nie, liewe Jesus, kom terug. Maar ons is nie gereed nie, ons almal moet bekeer. Op my gewete die profete, die kinders van die Here in die kerk, in die huis van die Here. Loop daar verdwalende geeste, die meeste is my vreesde oor die verleidende geeste. Seerste, die gemeente van die Here op die strate, die state, binne in die klappe, Sabine, voor dubbele machine. Die wat vastgevang is binne die druk van prostitutie, afguns, skinder, witchcraft en oorspel. Die Here is naby en almal wat hom toch wil aanroep, so roep hom aan. Die Here is naby en almal wat hom toch wil aanroep, so roep hom aan. Hy sal jou red, hy gaan jou vry maak, hy sal jou optel as jy val. Staan op, moet nie opgee nie, want Jesus lewe, hy kom weer terug. You put my heart in the cage, I'm not walking away, we're so close, yet so far.
reaching out to your hands. Only you understand we're so close, yet so far. He knows, he's soon. I van die kerk en praat een beat. Ik geloof niet, jullie is gereed voor die en niet. Heaven Beat Productions. Al die afgelopen jaren was ik stil, maar ik is daar nou hier en ik kom maak nou een verschil. Zo waar ik een verschil is, ik loop op Godse wil. Ik kan niet op mijn eigen niet, dan blij ik een nul. Ik voel ik is niet meer alleen niet, want die is altijd getrouw tot die einde van mijn opstaan tot ik weer gaan slaan. Voorziening, dankbaarheid altijd daar. En nou weet ik dat ik ja, jy moet zijn soos een diamond. Jy is klein maar een giant. Jy is groot in die Here en jy is niet klein nie. So moet nie pijn nie. Jy wil nie skyn nie. Sê my hoekom wil jy nie soos hulle genier die wereld skyn nie. Ik voel ik is niet meer alleen niet, want die is altijd getrouw tot die einde van mijn opstaan tot ik weer gaan slaan. Voorziening, dankbaarheid altijd daar. En nou weet ik dat ik nummer Ja, al die zonder dag onder iets jou bed en word verlost door jou gekheid. En Christus moet jy dan vastbijt, want die pad is strijd en minder rondkijk. Er is een persoonlijke zaak en dit is niet een makkelijke taak. Soms voel je dat jy gaan staak, maar dan hoort altijd jou aan. Want jy is geroep vir die waarheid, wat binnen jou is kom staarheid. Ik vraag jou kom daaruit, want dat is die wereldse narheid. Jy is een kind van God, kom nou staan op. Tel jou kruis op en loop daaruit. En jy moet net weg vir die waarheid, vir die waarheid. Ik voel ik is niet meer alleen niet, want die is altijd getrouw tot die einde van mij opstaan tot ik weer gaan slaan. Voorziening, dankbaarheid altijd daar. En nou weet ik dat ik nummer zonder iets. Problemen was duidelijk, maar die oorwinning is nou meer duidelijker. Problemen was duidelijk, maar die oorwinning is nou meer duidelijk. Voel ik is niet meer alleen niet, want die is altijd getrouw tot die einde van mij opstaan tot ik weer gaan slaan. Voorziening, dankbaarheid altijd daar. En nou weet ik dat ik nummer zonder iets. Heaven Beat Productions.